Welcome to another episode of WILD&WONNERLIK. I'm excited to say that our January edition of Game & Hunt magazine is available at a store near you. To prepare you for 2019, we have some great content waiting for you. Enjoy today's program. WP Barnard vertel verder oor sy en Tina de Jager se swartwitpenskudde. Ja, ek dink Ochiva is ook 'n besonderse bil, want 'n baie mooi simmetriese met 'n baie mooi basis wat ons kry, en ook oor die 50 duim besonderse bil, gewigsgewys, grootte, manlike nek, dit is wat ons eintlik uit dit wil uitkry, is daai manlike figuur wat Ochiva het. Ek dink hy is average oor die gemiddelde bille van hom, dit is 'n uitstaande wat ons 'n groot massa kan kry uit hom uit. En met dit self kan ons hom nou nie terug in die kry wat ons 'n baie goeie bil van Tina nou weer op 'n kruisdeling op hierdie wil kry, omdat ons nie uit die kudde uit self uit het. So die kruisdeling in dit wat ons nou gaan toepas en gaan doen, glo ons gaan 'n basis lê weer vir 'n nuwe genetiese pool waaruit mense uit die kuddes kan kry, want uit hulle uit self het ons 'n paar bulle, 'n hele paar bulle oor die laaste paar jaar wat oor 50 duim wat ons kon gelewer het. So met 'n nuwe bietjie bloed en 'n besonderse aandag glo ons dat ons regtig die nuwe ene gaan kry wat bo 55 is. Ons hoop so, dis moontlik. Ek glo dit nog steeds in my hart dat met die genetiese pool van die noorde af en die nuwe basis wat ons het met al die wonderlike bloedlyne wat hier is, dat daar iets besonders sal uitkom. Ek dink in eerste plek is 'n heel onverwante bil. Daar's geen familie of geen verbintenis met hom in 'n kudde of enige iets in Suid-Afrika op hierdie stadium nie. Dit is wat ons wil hê in die bulle, met 'n sterk basis, 'n sterk nek, nuwe bloedlyn, bo 50 duim. So dit is 'n wonderlike nuwe pool of 'n nuwe lyn wat in enige kudde sal inpas, en wat 'n mens met vrymoedig in enige koeie op enige koeie kan gebruik, met 'n baie sterk manlike basis in alle opsigte, van sy skrotum, sy grootte, sy nek, sy gewig, alles het 'n wonderlike eienskappe van 'n manlike bil wat 'n mens soek. Nee, dit was 'n totale verrassing. Ek het gedink dit is net normaal, maar ek dink ons het op 'n baie meer ekstensiewe manier gedoen en geteel en geboer in Namibië met dit. Hier is dit meer 'n bietjie intensiewer, wat ek dink met jare se ondervinding en met jare se ontleding wat ons nog nie het nie. Ek is totaal uit die veld uitgeslaan toe ek net die eerste verandering van 3 maande sien, met ten minste 'n 7 tot 8 mm wat die ringetjies breër is as wat ons het kon kry. So, en dan net die totale kleurverandering wat ons gehad het, die donkerrooi wat uit die bokke uitgekom het. It's amazing. Ek dink dit is 'n totale ander bok in die eerste plek wat ek nou sien na 3 maande, en die gewigstoename wat ons gekry het, met dit het ons, ek dink, amazing resultate. So dit al hierdie faktore met die bydra van die nuwe gewig, die horinglengtes, wat net 'n beter groei is, maak my baie opgewonde. Ek is regtig waar, 'n tyd gaan nou te stade verby om te sien, ons wil so graag die resultate en die verandering goeie sien. So ons moet maar kyk en wag. Ek is met die nuwe bloedlyn wat die kudde ook ingekry het en wat beskikbaar kan gestel word, is enorm. Ek dink vir enige ou wat 'n bietjie verandering, nuwe goeders wil inbring, is daar 'n baie groot geleentheid, en kan dit regtig waar vir baie ouens 'n beter basis en net 'n beter wyeer spektrum gee wat hulle kan na kyk.
The January edition of Game & Hunt magazine is available since Monday at a store near you. Remember that you can subscribe to our magazine on our website, or you can send an email to wendy@wildlifehunt.co.za. In our first edition for 2019, we focus on the bushbuck. Prof. Koos Bortma tells us more about this spiral horned antelope. Learn more about this animal's distribution, habitat, diet, habits, management and utilization, and much more. Still on the spiral horned animals, our hunting editor Stefan Forshire hunts in Nyala in magical Pongola. Follow him and his friends on their trip when they head off to northern Natal to Leeuwkop safaris near Pongola. Ons wil graag ons kykers en lesers 'n baie geseënde Kersfees toewens en baie dankie sê vir julle ondersteuning. Onthou om jou Wild en Jag te lees en ons sosiale media platforms dop te hou vir ekstra inhoud wat jy kan geniet. Tot volgende keer, totsiens.